ons het die vorige keer gesels oor die rol van ons as mans in jou huwelik. Vandag fokus ons op die voorreg wat ons het om ons in ons kinders te wil hê. Jy is 'n pa of 'n oupa of gaan in die volgende seisoen pa word. En ons as mans het die voorreg om in ons kinders se lewens te kan wil hê. Ek stel voor 'n keuse om deel van 'n groep afwesige pa's te wees of ek gaan intentioneel betrokke raak in my kind se lewe en die verantwoordelikheid opneem in die rol as pa. Wat bedoel ek met 'n afwesige pa? Afwesig beteken nie net jy's altyd by die werk en jy's nie langs die sportveld nie. Dis 'n pa wat nie aktief betrokke is in sy kind se lewe nie. Afwesig beteken jy neem nie jou verantwoordelikheid op in die rol as pa oor jou kind nie. Die resultaat van 'n afwesige pa is 'n volgende generasie met emosionele wonde en is nie voorbereid vir hierdie lewe nie. As jy voel jy het gemis, wat ek vandag vir jou sê, jy kan weer oorbegin. Dis nooit te laat om jou rol as pa op te neem nie. Kind grootmaak is nog nie, kan nie net een van daai projekte wees nie, of net een van daai taakjie op jou to-do list nie. Dit is God wat jou in daardie posisie aangestel het, vir jou kinders gegee het. Nou moet jy die verantwoordelikheid opneem en namens hom hulle harte beskerm, hulle te versorg, hulle te leer, hulle voor te berei vir die toekoms. Een ding het ek vinnig agtergekom as pa, dat ek het 'n groot invloed op my kinders se uitkyk, oor hulle identiteit en oor hulle selfbeeld. Ek het die voorreg om 2 dogters te hê en albei is nou al getroud. Nou het ek 2 seuns ryker geword, kan nie wag vir kleinkinders nie. En ek wens daar was 'n manual by hulle geboorte. In die begin het ek nie eens geweet om 'n nuwe pasgebore kind vas te hou nie. Hoe kry jy die wind uit as sodat sy kan ophou huil? Maar ek het vinnig agtergekom, ek moet 'n student bly. Intentioneel leer om pa te wees en nooit ophou om te leer. Byvoorbeeld, vinnig het ek geleer, my kinders verskil en ek moet hulle anders hanteer. Hulle het verskillende talente, passie, drome. Hulle droom oor verskillende goed. Een is mensgerig, ander is taakgerig. Een is 'n introwert en sy spasie nodig. Die ander is 'n ekstrowert en deeltyd vriende om hulle nodig. Ek moes elkeen leer ken. Ek moes hulle bestudeer en ontdek wie hulle is. Ek moes my opvoedingsstyl aanpas om hulle uniek te behandel. Ek moes leer dat daar verskillende seisoene is. Dit begin by afhanklikheid, dan na 'n plek van intra-afhanklikheid. Dan stelselmatig moes ek hulle ruimte gee, sodat ek hulle by 'n plek kan kom waar hulle kan vlieg. In elke fase van hulle lewe moes ek hulle leer om daardie seisoen die pad saam met hulle te kan stap. My heel belangrikste ding wat ek wel geleer het as pa, is die groot invloed wat ek het oor my kinders se gemoed, selfbeeld en hulle toekoms. Ek moet my kind se hart beskerm meer as enigiets anders. Daarom toe ek my kinders oorgee aan my skoonseuns, was my woorde in die gang: pas hulle hart op, anders gaan daar iets verskriklik met julle gebeur. Terwyl Shamai swanger was met albei ons kinders, was ek op 'n missie om deel van elke oomblik te wees. Ek het met 'n flitslig gespeel op haar maag, 1 flikker, 2 flikker, so het ek hulle geleer tel. Ek het met hulle gepraat, ek het hulle stories vertel nog voor geboorte. En op die dag van Shamai se geboorte het sy gehuil en gehuil en hulle kan haar nie rustig kry nie, tot ek nader staan, haar in my arms vat en gesê: "Hallo Shamai. Papa's lief vir jou." En in daai oomblik het sy opgekyk en opgehuil. Toe besef ek het 'n groot verantwoordelikheid op my skouers, want my woorde en optrede gaan haar hart raak. Die belangrikste les wat jy moet leer oor jou verhouding met jou kind is dat ek moet eers my kind se hart wen voor ek haar wil voorberei vir die toekoms. Ek kan die man van my huis wees. Hulle kan respek hê vir my. Daar kan reëls in my huis hê soos in die weermag. Maar as hulle nie jou hart vertrou nie en jy nie hulle hart beskerm nie, gaan jy eendag voor 'n rebelse tiener staan. Hulle moet weet dat hulle belange is eerste en nie jou wil en jou reëls nie. Hulle moet weet jy het hulle onvoorwaardelik lief. Hulle moet weet hulle is belangrik vir jou en meer belangrik as om te presteer en reg op te tree. Bewaar hulle hart, bewaar julle verhouding meer as enigiets anders. Ek staan elke dag voor 'n keuse om my kind se hart te bewaar of te breek. Ek kies om wonde te veroorsaak wat gaan jare neem om gesond te word, of ek kies om te belê in my kind se selfbeeld en sy identiteit. Ek kies om selfbeheersing toe te pas en so my kind se hart te beskerm. Vir al my woorde gaan ek mooi kies, want ek dink ek het mos die reg om te sê wat ek dink.
Ek word kwaad en dan sê ek woorde vanuit my emosie wat baie seer maak, wat my kind persoonlik raak. Ek dink môre is alles vergeet, jou kind is vat jare om op hulle lewenspad en hulle onthou nog daai woorde, want hulle kan mos nie onderskei tref tussen jou woede en jou frustrasie en die oomblik nie. Daarom moet wat jy sê opbouend wees, hulle selfbeeld vorm. Vorm hulle identiteit met wat jy sê. Moenie sê jy slordig, verstrooi deur mekaar nie. Jy moet dom wees om sulke wiskunde punte te hê nie. Sê eerder, jy is eintlik so goed in wiskunde, dalk moet jy net meer 'n bietjie huiswerk doen. Jy is eintlik netjies, daarom verstaan ek nie waarom jou kamer so deur mekaar is nie. Pa, jou dogter moet weet sy is jou prinses en behandel haar as prinses. Jou woorde moet haar laat voel, jy aanvaar haar, jy is lief vir haar, jy dink sy is mooi. Anders gaan sy dit by 'n ander seun soek en op verkeerde manier daai aandag soek wat sy so nodig het. Pa, jou seun moet voel hy is goed, hy is 'n kampioen. Soek die plekke waar jy hom kan celebrate en sy ego polish en opbou. Een van die sleutels is om hulle hart te bewaar lê in die genadevolle liefde. Hulle moet besef hulle kan met enigiets na jou toe kom. Hulle moet vrymoedigheid hê om na jou toe te kom en jy gaan nie minder van hulle dink nie. En as jy verkeerd is, wees ook bereid om jammer te sê. As jy jammer kan sê, leer jy hulle dat 'n mens nie perfek hoef te wees nie. Almal maak foute. En ek kan ook foute maak en sal vergewe. As jy hulle hart ken en bewaar, dan belê jy eintlik in hulle toekoms. Een van die moeilikste dinge was vir my om hulle te leer bestuur. Ek onthou nog hoe bang ek was. Daar was die eerste ding wat ek hulle geleer het is om rem te trap. Maar in die begin praat jy die hele tyd. Stop, sit hom in eerste, sit die flikkerlig aan, trap die briek. Want die doel is om hulle te leer om veilig op die pad te ry. Jou doel is om hulle te leer om in daardie seisoen waarin hulle nou is te leef. Nie net eendag nie. Hoe hanteer ek die boelie? Hoe hanteer ek die skoolspanning? En soos ek intentioneel nou belê, is ek besig om boustene vir die toekoms in te bou. Jy is nie net geroep om hulle te dissiplineer as hulle verkeerd doen nie. Jou huis moet nie net gebou word op reëls en tussen reg en verkeerd nie, maar op beginsels van goed en sleg. Wys hulle die lewe en die beginsels. Byvoorbeeld, verhoudings in die lewe is belangriker, daarom praat ons mooi met mekaar. Jy is geroep om beginsels in hulle lewe in te bou, soos deursettingsvermoë, diensbaarheid, wat hulle sal help om die lewe te lewe, nie net om hulle bloot te stel aan 'n klomp reëls nie. Dis pa, leer jou kind om die kar van die lewe te bestuur. Terwyl jy dit doen, beskerm hulle hart meer as enige iets anders.